Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en baie welkom weer hier by ons herdenkingtyd saam waar ons besig is om te kyk na Spreuke en al die wysheid wat ons uit dit uit kan leer en hoe ons dit kan toepas in ons lewens vandag. Ons trek vandag by Spreuke 19 vers 16. Dit sê iemand wat vashou aan die gebod van die Here sal sy lewe bou. Iemand wat dit verag, gaan dood. Nou hier in vandag se gedeelte kom sien ons dit bitter duidelik dat hierdie gedeelte sê as ons vashou aan God, as ons vashou aan dit wat hy sê aan die skrif en wanneer ons in verhouding met God lewe, gaan ons ons lewe kan bou. En ek dink dit praat van hierdie lewe, maar nie net ook van hierdie lewe, maar die een na die dood ook, die ewige lewe. En wanneer God hier praat en sê, wanneer ons vashou aan God en in God is en in vir sy woord luister, gaan ons die lewe hier op aarde kan geniet, ons gaan werkelijk waar die betekenis van lewe kan beleef in ons lewens, en ook net nie hier op aarde nie, maar ook vir die een hierna. So ek dink, die skrif is heel duidelik hier, so wanneer hy sê, as jy vashou aan God, gaan jy die lewe hier op aarde en hierna geniet. En die teenoorgestelde is precies ook so waar. As jy nie luister na God se woord nie, jy leef net soos wat ook al jy wil, jy is nie in verhouding met God nie, dan die lewe na hierheen op aarde, gaan jy doodgaan. So, daar's twee pole hier, twee kante hier, so en die vraag natuurlijk vir my en jou is, na watse kant toe gaan jy? Luister jy na God se woord? Is jy in verhouding met God? Leef jy volgens God se woord? Of verminag jy dit? Gaan jy net jou eie kant toe, doen jy net wat ook al jy wil? Nou die antwoord is duidelik hier wat die skrif vandag sê en die keuse lê natuurlik by ons. My gebed natuurlik vir jou vandag sal wees, kies God, kies God se woord, kies 'n lewe saam met God, want dan gaan jy werklik waar lewe kan beleef, hier op aarde en in die een hierna. Kom ons maak nou ook hierdie vandag ons gebed. Here, ons bid en ons vra vandag, Here, dat ons het sal besef, Here, u liefde vir ons. Want Here, u het gekom en gesê, u het vir ons 'n lewe in oorvloed kom beloof as ons in verhouding leef met u. Vir hierdie lewe en die lewe hierna ook. Maar Here, die teenoorgestelde besef ons is ook waar. Wanneer ons lewe net soos wat ons wil, gaan ons lewe na aarde sterf. En Vader, ek bid vir elke mens wat nou hierna luister en wat kyk. Vader, ek bid, Here, mag jy hulle help dat hulle die lewe sal ten volle beleef vanaf u. En dat hulle lewe op u woord sal bou en in verhouding met u sal leef elke liewe dag waar ook al hulle gaan. En sodoende, Here, dat hulle lewe ten volle sal geniet. Here, dankie dat ons hierdie kan vra. En ons bid dit vandag, Here, in die naam van Jesus. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan.